Steeds bij Dreyer van Selwold Boerderij hoor ons meer bij die Garrets oor hul Bastergemsbokke. My opinie en my theorie, soos ek sê, is nie allemaal wat so voel nie, is dat ons moet baie aandacht aan gee om ruin sy genepoele op specifieke plase te verbreed. Kry onverwante gene, ons gee baie aandacht aan. Hierdie kudde was redelik ingeteel gewees totdat ons besef het, dit is een probleem. En ons het baie moeite gedoen die laaste paar jaar, laaste 7 jaar, sit ons aanhoudend vreemde onverwante bulle of bulle wat baie ver langs verwant is, soos ons het nou vir Jan hier so wat een Merlin seun is. Nou Merlin het 14 jaar terug uit hierdie kudde gekom. Nou ons bring vir Jan terug, hy is definitief verwant aan hierdie diere, maar daar is intussen dan nou tenminste 7 onverwante bulle weer gebruik op hierdie kudde voordat ons hom teruggebring het. En ek dink mense moet regtig aandacht daaraan gee. Ek glo hoe meer jy inteel, hoe minder word al die gene, nie net die korthoring gene waarvoor jy selekteer nie. Die siekteweerstand gene word ook minder. En jy kan gelukkig wees en daar het geen teentalere as toevallig daar maak waarborg gee. Daar is ander gene wat nie daar gaan wees nie. So ek glo ons met die genepoele verbreed, gesonde, robuuste ruinsteel wat op enige plaas kan aanpas waar die weiding en die habitat geskik is. En dan sal mense sukses hê met ruinsteel en dan sal die pryse van die bokke verbeter. En dit is wat ons hard aan werk en dit is waaraan ons glo. En ek hoop regtig in die toekomst gaan daar baie meer mense wees wat gaan vertrouwe hê om lekker Bastergemsbokke met 'n lekker breë genepoel te probeer in hulle areas. En ek dink die grootste fout wat jy omtrent kan maak is om hulle te veel op te piep en te klein kampies en te veel te voer. Hulle is bokke soos ander bokke, hulle wil wei en gesonde rumens hê en min parasiete, nie oor dat jy hulle heeltyd dip nie, nie oor jy die kalfies vang as hulle 2 dae oud is nie, maar omdat jy die area bestuur volgens die natuurlijke draagkrag, dan is parasiete nie 'n probleem nie. Ons het nie parasietprobleme hier nie en is nie oor dat ons nie parasiete het nie. Ons het al foute gemaak en dier betaal met parasiete, hier in Kimberley. So ek geloof vast, dit is gaan oor bestuur, nie oor dat jy so gelukkig is dat daar nie parasiete in jou omgewing is nie. Die alle rede hoekom ruin nog sy dag gaan kry, glo ek, is die jagmark vir die ruin was nog nooit ontwikkel nie. Ja. En ons sien nou, ek meen, ons het hierdie jaar, dit gaan baie moeiliker om ons sybobulle te verkoop vir jag hierdie jaar as wat het met ons ruin gegaan het. Ons het ons ruinbulle baie vinnig uitverkoop. So ek dink hy mark is besig om sy voete te vind nou. En vir my is dit 'n baie positiewe teken vir die ruin. Laat hy sy dag gaan kry. Een ruin is nie 'n typiese trofee wat 'n oorsese jagter boek op beskou nie. Hulle ken nie die bok nie en ek dink baie keer ook die bokke wat hulle al gesien het is nie baie goeie voorbeelde nie. 'N lelike bok van enige spesies is nie 'n mooi ding nie, maar 'n lelike ruin is regtig nie 'n mooi bok vir my nie. So ek dink baie keer is hulle baie verras as hulle 'n mooi ruin, hy hoef nie eens baie lang horings te hê nie, maar as 'n mooi bok met 'n sterk lyf en 'n mooi horingvorm is wat voor hom staan, dan sê min jagters nee, want baie min van hulle het al die bok geskiet. So ek dink dis 'n bok wat totaal onderontgin is met in die jagmark en as dit in die jagmark gaan goed begin gaan, dan gaan dit definitief in die teelmark ook begin goed gaan. So ons glo vas in ruin se toekoms en dit is 'n spesie waarop ons die grootste klem lê om regtig voor te bly met ons teelprogram. Toe ons jagbulle begin bemark het, was regtig moeilik om 'n ruin jagbul te verkoop. So wat ons begin doen het is, as ons 'n vrag sybobulle stuur en ons 'n plek oor in die wa, stuur ons 'n ruinbul som op consignment saam. En dis hoe ons begin het om ruinbulle te verkoop en ons het nie teruggekyk van daar af nie. As die eens dit sien, dan skiet hulle dit. Terwyl ons 'n koppie koffie geniet, gesels ons verder met die formidable veearts egpaar in die volgende episode. Dit het baie beteken vir ons toe Dreyer van Selwold genomineer is as Wildboer van die Jaar en uiteindelik die Wildteler van die Jaar toekenning gewen het. Kan regtig nie. Wel, die enigste nadeel wat ek kan dink is in die begin, toe ons begin het op die plaas. Ek weet nie hoe nie, maar baie mense het uitgevind daar's veearts. En die foon het baie gelei. Kom ons stel dit maar so in die begin. Ja. But I think also another big advantage is we've got a background in animal science generally, and I think it helps a lot with the approach that we've had. It's maybe pretty scientific, hopefully,